Dit is vandag die 4de geleentheid van hierdie Pinkstertyd van 2025 wat ons het, om so 'n bietjie met mekaar te kan deel en te kyk wat die woord van die Here ons leer, rondom die nuwe lewe deur die werking van die Heilige Gees. En ons het nou so 'n bietjie gekyk hoe dat die Heilige Gees werk om ons in hierdie lewe in te bring, maar ook hoe dat die Heilige Gees sekere aspekte in ons lewe vervul en dinge doen in ons lewe om ons te help om hierdie nuwe lewe te ervaar, te beleef en ook dit al meer en meer ons eie te kan maak. Gister het ons gekyk na 4 sulke aspekte van dit wat die Heilige Gees in ons lewens doen. En vanmôre wil ek graag voortgaan dat ons kyk na nog 4 aspekte van die werking van die Heilige Gees in ons lewe om ons te help om 'n nuwe, volledige, vervulde, oorvloedige, heerlike lewe te kan lewe deur Jesus Christus se groot liefde en genade binne in ons. En dan is veral die 4de aspek wat ek graag met u wil doen, wat ek graag wil onderstreep vanmôre. Maar voordat ons daarby kom ons kyk eers na 3 ander aspekte van dit wat die Heilige Gees in ons lewens doen. En die eerste een kry ons daar in 1 Korintiërs 2, vers 9 en 10, waar die woord van die Here sê: maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Hierdie versie sê vir jou en vir my, as ons Jesus liefhet, en ons regtige begeerte om hierdie nuwe lewe te lewe in Christus, dan is daar dinge opgesluit in die wil van God, in die plan van God, in God se hart en gedagtes, wat nog nie eers by ons opgekom het nie. Dinge wat ons dalk nog nooit eers bedink het nie, maar die Heilige Gees wil kom en hierdie dinge aan ons kom bekend maak, hierdie goed vir ons oopbreek, sodat ons nuwe lewe in Christus 'n lewe word van avontuur, 'n lewe word van uitdagings, wat ons eintlik motiveer en inspireer om net al meer en meer onsself te verdiep in hierdie nuwe lewe in Christus. Die Heilige Gees wil ons nuwe lewe in Christus vir ons iets maak waaroor ons opgewonde raak, iets wat 'n verwagting in ons binneste skep, iets wat ons vul met 'n onuitspreeklike blydskap, en hy doen dit deur dinge aan ons te openbaar wat ons nog nooit eers bedink het nie. En dit moet jy vanmôre vat, dat ook in jou lewe, miskien voel jy vanmôre jou lewe het traag geword, jou lewe het kleurloos geraak, jou geestelike lewe is vir jou eintlik maar niks spesiaals nie. Dan wil ek vanmôre vir jou sê, die Heilige Gees staan gereed om dinge vir jou oop te breek, wat jou opgewonde gaan maak, wat jou geestelike lewe totaal gaan herstel en vernuwe en opkikker, sodat jy die nuwe lewe in Christus kan aangryp met blydskap en met vreugde. Die tweede ding wat ek graag vanmôre wil noem, is daar in Romeine 8 vers 26 en 27. Die Gees staan ons ook in ons swakhede by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versagtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Hoor jy dieselfde gedagte, nou het gegaan oor God se wil en plan vir jou lewe, wat soms dinge insluit wat ons nog nooit eers bedink het nie. Hier kom die Heilige Gees, en hy wil vir jou en vir my kom in en kom pleit en vir jou kom voorspraak doen met versagtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En God wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowige. So die Heilige Gees kom nie net en hy breek God se hart vir ons oop nie. Nee, hy kom ook en hy kyk na jou hart. Hy kyk na jou bedoelinge. Hy kyk na jou versagtinge. En as jy nie meer woorde het nie meer weet hoe om dit vir God te stel nie, as jy voel jy bid teen die dak vas, of jy voel God is ver van jou af, dan wil die Heilige Gees vir jou kom pleit. Wil hy namens jou kom bid, en wil hy dit bid, wat hy weet die wil van God vir jou lewe is,
Al twyfel jy, al is jy in 'n moeilike omstandigheid waar jy nie die wil van God kan ontdek nie, dan wil die Heilige Gees vir jou kom intree. Wil hy kom pleit by God, wil hy voor die troon van God gaan staan, net soos dat Jesus aan die regterhand van God die Vader op sy troon sit, wil jy die Gees vanmôre voor die Vader kom staan, en wil hy vir jou kom pleit, wil hy vir jou kom intree, wil hy vir jou bid volgens die wil van God, en die woord van die Here sê, alles wat ons in die naam van Jesus vra, en volgens sy wil bid, dit sal hy vir ons gee. Hoeveel te meer dan, as die Heilige Gees vir ons bid, volgens die wil van die Vader. Hoeveel te meer kan ons dan sekerheid hê, dat ons gebede beantwoord sal word, dat God ons harte sal raak sien, dat hy ons versagtinge sal hoor, want is die Heilige Gees, wat voor die Vader kom lê. Wat 'n heerlike lewe is dit nie in Christus, om te weet ek is nie alleen nie, maar ek het die soete Heilige Gees, wat God se hart ken, wat my hart ken, wat vir my ook bid, en vir my intree. Die derde aspek wat ek wil noem, is in Galasiërs 5 vers 16 tot 17, daar sê Paulus, wat ek bedoel is dit, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheer word, dan sal julle nooit soog voor begeertes van julle sondige natuur nie. Want ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan ons nie doen wat ons graag wil nie. Wat Paulus eintlik hier kom sê is dat die Heilige Gees kom en hy kom stel die nuwe lewe van Christus teenoor die lewe van die wêreld. Ons eie begeertes, ons vleeslike gedagtes, die dinge van die vlees wat ons baie keer so onderkry in ons gees. En hy kom stel hierdie twee goed teenoor mekaar. Soos hy dit stel, sodat ons nie kan doen wat ons wil nie. En telke male wanneer ons voor versoeking staan en wil sondig, is daar hierdie konflik in ons gees wat ons wil oortuig van wat reg en wat verkeerd is. As ons te sensitief is vir die Heilige Gees en deur die Heilige Gees beheer word, sê Paulus, en toelaat dat hy ons lei, dan sal ons nie meer sondig nie. Want die Heilige Gees kom help ons om daardie besluit te maak om die sonde te weerstaan, die versoekinge te weerstaan, omdat ons besef, dit beroof ons van ons nuwe lewe in Christus. Dit breek ons af. Dit stel ons bloot aan die magte van die bose van hierdie wêreld, wat ons wil beroof van ons blydskap en ons vreugde. En die Heilige Gees kom lei ons, hy kom beheer ons, hy stel ons in staat om nee te kan sê vir die sonde, sodat ons nie meer sal sondig nie. Hy kom en hy oortuig ons daarvan, en hy kom help ons om vas te kan staan, wanneer die versoekings oor ons pad kom. En ook selfs wanneer ons wel val. Wanneer ons wel oorgee, nie daardie versoeking kan weerstaan nie, dan kom die Heilige Gees en hy kom oortuig ons van dit wat ons verkeerd gedoen het. Dit het ons alreeds daar in die begin gesê, ook wanneer ons nog sondaars is, voordat ons harte vir die Here gee, kom die Heilige Gees en hy kom oortuig ons van daardie sonde. En hy stel ons in staat om dit te bely. Hy stel ons in staat om dit neer te lê aan die voete van Jesus en te glo dat die bloed van Jesus ons reinig. En Jesus kom beloof ons, as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. So wanneer ons die Heilige Gees toelaat om ons te oortuig, wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees ons lei, ons toelaat dat die Heilige Gees ons lewe beheer, dan kom die Heilige Gees en hy kom werk binne in ons, deur hierdie konflik binne in ons gemoed, en hy stel ons in staat om staande te kan bly teen die liste van die duiwel. Dan die laaste, die vierde een wat ek aan die begin gesê het, wat ek graag wil onderstreep vanmôre, wat na my mening seker een van die grootste, kosbaarste, heerlikste werke van die Heilige Gees in ons lewens is, om ons in staat te stel om hierdie lewe van oorvloed te kan lewe, hierdie nuwe lewe in Christus ten volle te kan beleef en ervaar en in oorwinning te kan lewe. 2 Korintiërs 3 vers 18 stel dit as volg. Hy sê, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Dit is as jy 'n kind van die Here is, né?
want die sluier is van ons gesig af weggeneem, daardie sluier van sonde en van die wet. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe, en dan luister wat sê Paulus dan. Hy sê, dit doen die Here wat die Gees is. Dis die Heilige Gees wat voortdurend besig is om ons te verander, om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die Bybel noem hierdie proses heiligmaking. Heiligmaking is 'n groeiproses van om gedurig te verander, om al meer en meer soos Jesus te word. Paulus bid vir die Filippense in Filippense 1 vers 6, dat hy daarop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit die Heilige Gees, dat dit sal volëindig tot op die dag van Christus Jesus. Dis die Heilige Gees wat begin het om jou te verander deur jou oortuig het van jou sonde. Dis die Heilige Gees wat begin het deur jou te wederbaar. Dis die Heilige Gees wat begin het om jou in hierdie verhouding met Christus te plaas, deur jou te herinner en jou in jou te werk om te onthou wat Jesus alles vir jou beloof het. Hy het daai werk begin. En Paulus bid en hy sê, hy vertrou, hy is seker daarvan, dat as die Heilige Gees so werk in jou begin het, hy dit sal klaarmaak. En dis vanmôre my gebed, dat jy 'n nuwe lewe in jou lewe en in my lewe, dat het sal groei, dat het sal toeneem, dat ons al meer verander sal word, om al meer te word soos Jesus, en dat hierdie werk sal voortgaan, tot dit eendag finaal voltooi is. En wanneer dit finaal voltooi is, dan sal jy gereed wees om jou verlosser te ontmoet. Sal jy gereed wees om voor hom te kan staan en te kan hoor wanneer hy vir jou sê, kom in, goeie getroue dienstknegt. Oor weinig was jy getrou, want jy het baie gefaal. Maar oor vele sal ek jou aanstel, want jy het vasgehou met die hulp en die krag en die genade van die Heilige Gees. Heiligmaking beteken, eintlik, daardie woordjie heiligmaking beteken, om een kant gesit te word. En dis die Heilige Gees wat dit doen. Hy kom plaas jou een kant, hy vat jou uit die wêreld uit, hy vat jou uit al die dinge van die wêreld uit, en hy sit jou een kant, sodat jy kan groei, sodat jy verander kan word, sodat jy nuut gemaak kan word, sodat jy elke dag meer en meer kan lewe, soos Jesus wil hê jy moet lewe. En jou lewe elke dag, hierdie nuwe lewe in Christus, sal uitstraal na die wêreld daar buite. Petrus kom praat met die mense in sy gemeente, en dan stel hy dit so, hy sê in 1 Petrus 1 vers 2, soos God die Vader het vooraf bestem het hy julle uitverkies en deur die Gees afgesonder. Die ou vertaling sê dan ook, geheilig deur die Gees, om aan hom gehoorsaam te wees. Die Heilige Gees kom sonder jou af, volgens die wil en plan van God vir jou lewe, sodat jy aan hom gehoorsaam kan wees. En wanneer jy gehoorsaam is, begin jy groei, begin jy verander, begin jy al meer in lyn kom met God se wil vir jou lewe, God se plan vir jou lewe, en begin hierdie nuwe lewe in Christus net al groter werklikheid word. 1 Korintiërs 6 vers 11 stel dit so. Hy sê, julle en julle sonde laat afwas, julle is geheilig. Julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus, luister, en deur die Gees van God. Ek wil vanmôre vir jou vra, het jy nog 'n begeerte om voluit te leef vir Jesus? Het jy 'n verlange, het jy 'n smagting daarna om die nuwe lewe van Christus in volle en te ervaar, te beleef in jou lewe? Dan moet jy vanmôre toelaat dat die Heilige Gees die geheimenisse van God vir jou oopbreek. Dat die Heilige Gees die woord van God vir jou lewendig maak. Tweedens moet jy toelaat dat die Heilige Gees vir jou pleit, wanneer jy nie weet hoe nie. Dat jy sal toelaat dat die Heilige Gees vir jou intree, en dat jy jou hart vir hom sal oopmaak, sodat hy ook vir jou kan intree. Derdens moet jy toelaat dat hy in jou kom werk, sodat jy nie toegee aan die versoeking en die dinge van hierdie wêreld nie. Maar jy sal toelaat dat hy
daardie begeertes van die sondige natuur sal teewerk in jou midde, in jou binneste, en jou sal toelaat om te kan, en hom sal toelaat om jou te help, om dit te kan weerstaan, sodat jy as 'n oorwinnaar vir Jesus kan lewe. Vierdens, dat jy sal toelaat, dat die Heilige Gees jou een kan sit. Heilige Gees jou afsonder. Die Heilige Gees die groeiproses in jou lewe aanwakker en sal toelaat dat dit sal toeneem, sodat jy al meer kan word soos Jesus. Kan gesit, weg van die wêreld, by God, aan God se voete, sodat jy geheilig kan word, sodat jy al meer kan word soos Jesus. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie dat ons vanmôre weet, U het vir ons 'n nuwe lewe van avontuur. U het vir ons 'n nuwe lewe van krag. U het vir ons 'n nuwe lewe van oorwinning. Dankie dat U Gees vir ons gegee het om in staat te stel, dat ons hierdie lewe kan ontdek, dat ons die dieptes daarvan kan besef en ervaar en beleef. Dankie Heilige Gees dat U vir ons intree. Dankie dat U vir ons bid en vir ons voorspraak doen by die Vader. Dankie Heilige Gees dat U ons ook help om sonde te kan weerstaan in ons lewe, maar ook wanneer ons wel sondig ons oortuig en ons help om dit te bely en daarmee klaar te kry, sodat ons in 'n oorwinningslewe voor God kan lewe. En dan Here vra ons, ag Heilige Gees, kom plaas ons eenkant, kom heilig ons, kom sonder ons af, kom help ons om te groei, om al meer verander te word, na dieselfde beeld as die van ons Here Jesus Christus, en dat ons in oorwinning die nuwe lewe sal lewe, wat U vir ons instoor het, is ons gebed in Jesus naam. Amen. Môreoggend, as die Here ons spaar, môre deur die dag, gaan ons praat oor nog 2 aspekte, dalk 'n moontlike derde aspek, van dit wat die Heilige Gees in jou en my lewe doen, sodat ons hierdie nuwe lewe deelagtig kan word en voluit daarin kan lewe. Baie dankie. Amen.